Aqualand, wat elke jaar sekerlik is. Oh, dit is nice. Swaas hulle boude. En aksie, go. Wees gewaarsku. Voor jy sou op hierdie rooi gedeelte van die skei. Minki is 'n baie goeie skei. Ivan, jy het nou al julle ver... Okay. Siska, jy speel gewoonlik die spreekwoordelike feeks. Hoe... Ek gaan weer gaan. Speaking of today. Ek sien jou. Dis so funny. Dis ook om Vicky te mekaar raak, want hierdie is Ivan se stand-in. Ek het jou baie so baie happy gaan wees daar weer. Ons sal hopelijk oor 30 jaar interview Pasella ons weer. Lief, waar moet ek begin? Nee, is reg dit. En alhoewel dit nog kort is van die pragtige rose wat ek gekoop en gepluk het. Met asperges en rooi arbeie en pink roospink salmforel, daar het ek get... En laaste kom ons roosblare wat ek versuik. Nee, nee. Daar die tikkie eksotiese. Dit is eintlik baie maklik. Jy gebruik versuur, jy gebruik... Nee, stop. Okay. Daarby kom daar bessies, bessies... Nee, kom jy... Ek dink ek is reg. Maar nee, jy nou roos, ek nou lyk ek soos 'n roos. Ek moet ek aangaan. Maar nee, jy sê, nou is ek lus vir nuwe dinge. Nou ek het afgekom op 'n slim plan om die maksimum te haal uit die gratis gawes. Ek het geweet ek gaan slim plan om die gratis en vir min moeite is jou eie tuisgemaakte kompos jou tuin se voorland wat ons tuin nie ken as